Goeienaand, welkom bij ons aand oordenking. The goal of these sessions is discipleship as a family. En ek dink ons doen het niet genoeg nie, ons praat nie genoeg in mekaar se lewe in oor geestelike goed nie. Ons thema is in die storm en vanavond gaan ons praat oor in die storm bevraagteken ons soms die Here se liefde en ek vandag kyk wat is die gevolge daarvan. So let's read together in Mark 4 verse 38. Die Afrikaans sê, maar hy was achter op die skuit aan die slaap op die kussings en hulle het hom wakker gemaak en gesê, meester, gee u nie om dat ons vergaan nie. Teacher, do you not care that we are perishing? Makkelijk om in die Here se liefde te glo as die son skyn en die lig is blauw en die voeltjies vlyt en die water is mooi en alles loop reg. But it's totally a different story. If there's thunder, the wind is blowing, it's raining, the waves are crashing into the boat, you are wet, you are cold, and you wonder if you will make it. In sulke omstandighede begin ons om die Here se liefde te bevraagteken. En ek wonder in my hart, ek lag eintlik in my mou. Ek wonder het die Here geslaap omdat hy moeg was, of het hy geslaap omdat hy die disciples in een situasie wou sit, waar hulle kon achterkom, waar staan hulle geloof. I find in this piece there are two important things to note. Twee dinge wat met my en met jou gebeur. Eerstens, ons bevraagteken in 'n storm, die Here se liefde. They question the love of Christ. Hulle maak nie die Here wakker en sê kom help nie. They wake him with a question and they question his love. And that's exactly what happened in Genesis 3 when the devil tempted Eve. He questioned the love of God. Hy bevraagteken die Here se bedoeling, hy bevraagteken sy liefde. En die oomblik toe Eva die Here bevraagteken, maak die deur oop vir twyfel, dit maak die deur oop vir sonde. En ek dink wanneer dit gebeur is die inleiding reeds daar vir die tweede ding wat met ons in 'n storm gebeur. Ons begin onderling beklei. The moment you start to doubt the love of Christ, you also start to fight people. En die rede hoekom ek dink is dit. Hulle maak die Here Jesus wakker met 'n verwyt. But I am almost sure that before they started to doubt him, they started to doubt each other. Voor hulle hom verwyd, het hulle om mekaar verwyd. Miskien vir mekaar gesê, jy roei nie genoeg nie. Jou bucket technique for emptying the boat is not right. It's not up to scratch. En hulle begin om met mekaar te beklei. Baie keer gebeur dit in 'n storm. If your character does not run deep enough in a storm, you will fight people and not the crisis. A storm is not a place to doubt Christ, it's a place to trust him. Ek wil daarmee afsluit. In 'n storm moet ons nie mekaar beklei nie. In 'n storm moet ons mekaar help om die probleem aan te spreek. We don't fight each other. We need in a storm to fight the problem. This will keep us and our relationship standing. Ek wil jou aanmoedig. Ons gaan 'n paar besprekingsvrae saam doen. Sit om die tafel en praat bietjie oor die volgende dinge. Hoe kan ons mekaar help om in ons vertroue te groei? How can we help each other to grow in our trust? Tweede vraag, vir tweede besprekingspunt, moet jy dalk sê, ek is jammer. Het jy in hierdie huidige storm, het julle dalk met mekaar geveg? Ek dink is tyd om dit uit te praat. En dan wil ek sê, maak bietjie beurte en sê net iets wat jy die ander persoon om die tafel voor kan waardeer. Is nodig om dit baie keer te doen. En dan 'n gebedspunt as jy dit klaar. Vanaand wil ek hê kom ons vra so baie. Kan ons nie net vanaand moeite doen en net begin deur vir die Here te sê dankie vir sy goedheid nie. Kom ons bid net saam. Dear Lord Jesus, thank you that in a storm we learn so much of you and of ourselves. Help us not to doubt you in the storm. Help us not to fight each other, but to fight the crisis. Here, ek vra, ondersteun elkeen wat vanavond ingeskakel het, seën elkeen en lei hulle
Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy vanavond deel was van ons aand oordenking. Mag die Here jou ryklik seën. Tot ziens.